Okay, kom ons vat 'n bietjie van 'n breek. Dit is baie ernstig stuff nou gewees. Ons haal 'n bietjie asem. Alraai. Die storie wat ek nou gaan vertel is heeltemal waar en dit is weer eens Marsha se skuld. Ek moes eintlik net hierdie show van die met ballads en ballas en Marsha. Okay, so ons is in Stellenbosch. Ek gaan net gou vir julle die scene gee. Wie is Engels hierso? Wie is Engels? Is almal like okay, love. Do you understand? Do you understand? No, but do you understand everything? Yes. Okay, you can take it up with her afterwards. Okay, so, met ander woorde, ons is nou in Stellenbosch. Marsha tree op. Ek is besig om haar te ondersteun, so ek sit daar. Daar kom sy oomie daaraan. Dit gaan lekker in die sak. Jy was besig om lekker double bass te speel. Dit is 'n flipping awesome show, nê. Hier kom sy ou oomie aan. Hy gaan sê, "Hallo. Kan jy asseblief pampoen speel?" En Marsha kyk en sê, "Nou, net as jy my nog nie baie geken nie. Ek het saam met Steve gewerk, maar daai tyd is nou verby. Dis ek is nie meer die grootste fan van hom nie. Rarig so serieus nie." So Marsha gaan en sê, "Gaan vra vir daai vrou wat daar staan, hoekom sing ek nie pampoen nie? Nou kan ek nie 'n scene maak nie. Ek kan nie gaan soos Fox Steve nie. Ek kan niks doen nie. Baie baie, daar was die eerste volk. So dis oor die tweede een eintlik. Okay, so ek kan niks doen nie. Ek sê vir hom, "Steve, ek gaan soos Steve of my." Ek sê vir vertel my meer. Hy gaan sê Steve was hier gewees. Hy het 8 shows hier kom doen in die Kaap. Ons kon net 7 kyk. Ek gaan sê Steve verdien nie hierdie verdomde flipping dualiteit nie. Ek meen, hoekom stap mense nie in en gaan sê, "Luister, Marsha Moon, Hex van Hex Vier, kan jy dit op flipping speel?" Hoekom? Ek meen, sy het meer as 8 shows gedoen in die flipping Kaap al nou. Hoekom het ons die daai dualiteit nie? Dis wat my toe laat dink het miskien moet ek 'n liedjie skryf vir Steve se seuns. Ja. Nê? Dan kan julle dit request wanneer julle dit in 'n plekie instel. Nee. Ek wil net ek is weet jy want ek was so oorweldig deur die woorde wat ek naam jy. O, jy gaan nou hè. Die liedjie se naam. Dit is maar die begin van die liedjie. Okay. En welkom by die middel van hierdie gedeelte van hierdie liedjie. Dit is aan die ballads gedeelte van die show. Ons breek dit 'n bietjie af met die ballads. Papa, ek wil graag uit as is wees. Ek wil graag soos papa wees. Ek wil ook graag verward wees oor wat trots is en wat dons is. Papa, dis alles wat swart is. Papa, ek haat wat hierdie land is, want papa, Nieu-Seeland is te ver vir ons budget. Nadat al die sponsorships gefok of het gestoom op beeskaak, gefok of het gestoom op beeskaak op 'n wenders ogen. Ek is sommet papa kwaad. Nie een van ons liedjies is goed genoeg vir die USA pop charts. Nergens anders in die wêreld kan ons hierdie kak verkoop kry. Ek is saam met papa kwaad. Nie een van ons is goed genoeg om as bolkleer die tweede te vaar. Nergens anders in die wêreld kan ons hierdie kak verkoop kry. Wat ons praat. Papa, ek wil graag ook 'n rasis wees. Ek wil graag so hard gaan soos papa wees. Ek wil ook oor my skottel ry met my middelvinger. Dit is my hoop, dit is my hoop, en ek gaan net nie lekker raak van nou. Wow.